sun kry, flippend koud. Ons het nou vanavond uitgefigure hoe werk die ander floor heating. Het werk met die warm water wat jy aansit en die vloere, ons pype onder die vloere. En dan maak hy die vloere lekker warm. Ons The Sun Will Rise in Japan heater. Ek kom nader dat hulle kan sien. Het is lekker vir u, maar het is irriterend om te slaap, want as onder by die bed sy voet in sit, dan skyn die hele tyd in ons oë. Nog een heater bestel deur die maker. Die Long Johns gekry, die grys Spider-Man suit. 2. Warm baadjie gekoop. Dit het ek eintlik lank terug al gekoop, want dis die was daai tyd 1400 won. Ag, 1400 rand se baadjie 201. Nou gaan ek vir Susan afneem. Gee. Voel haar reaksie kyk. Ons het by Zoe, die sekretaresse by die skool, het ons een ding is gekry, electric blanket. Ons kyk wat Susan se reaksie. Ek gaan nie... Is het lekker warm? Susan. Ja. Kijk voor mij. Is het lekker warm? Ja, baie. Oké. Zo ja, ons krijgt tenminste warmer.